Hierdie insetsel word met trots geborg deur Slende Wonder. Goeiemôre, ek gesels vanoggend met Elise Ras. Sy was deel van die Slank Realiteitsprogram en ek wil 'n bietjie hoor hoe sy hierdie reis ervaar het. Elise, goeiemôre, baie welkom. Nee, baie dankie. Lekker. Vertel my 'n bietjie, hoe het jy die hele Slank Realiteitsprogram ervaar en die hele reis saam met dit? O, jette, dit was daar was uitdagings. Dit was ongelooflike ervaring van die hele al die slank deelnemers wat ek ontmoet het, tot die mense agter die kameras, die Slender Wonder hoofkantoor, hulle supportgroep, die Dr. Annelies Geldenhuys wat ongelooflik was, en meneer praat van al die treats wat ons gekry het, jy weet, soos ons het makeovers gekry, ons het die Venus behandelinge gekry. So dit was een van die ongelooflike reise wat ek nog ooit beleef het. En hoe het die gewigsverlies jou lewe verander en aangeraak? Weet jy, ek het soveel selfvertroue. Ek het altyd probeer invisible wees. As ek winkelsentrums toe gaan, ek wil nie gaan nie. Ek was ongesond. My cholesterol was sky hoog. Het ek 8.9 en nou is ek op 4.2. En ek was baie ongesond en ek gaan maar na winkels toe en gaan uit saam met die familie en vriende, maar ek is ook nie daar nie. En nou, ek kan dit nie glo nie, weet ek kop omhoog, ek hou daarvan myself in die spieël te kyk, wat almal kyk vir jou en sê, o nee, dis nie lekker nie, maar dit het my hele lewe verander. Ek het natuurlik genoem van die uitdagings wat mens natuurlik nie mis kan kyk nie. Vertel my 'n bietjie daarvan. O ja, nee, daar's baie uitdagings. Jy weet, veral in die eerste, moet ek sê, as iemand sê nee, daar is nie uitdagings nie, maar die eerste 2 weke is werklik bietjie rof, want jy familie braai, jy gaan na jou ma toe en jy ruik daai lekker kos. Jy loop in 'n winkel en jy ruik daai vars brood. Maar met Slender Wonder se help en Swan het ons geleer om verander daai brein van jou, daai denkwyse, 2 minute, wag net 'n paar sekondes en sê nee, dit is nie vir my nie. En na daai eerste 2 weke se weeg, is die resultate daar, dan wil jy nie terugkyk nie. Ja, van die uitdagings weer na die lekker gedeeltes. Wat was vir jou die lekkerste tydens die slankopnames en hierdie hele reis? Die hele reis, weet jy wat, ons het 'n aktiwiteitsding gehad wat hulle ons gevat het, wat ek met diere kon speel. Ek is baie lief vir diere. Ek is 'n wildtuinkind so en ek is ongelooflik met diere gespeel. En dan die grootste ding wat ek gereeld uitgesien het, was elke 2 weke se weeg. Want jy weet dis voor die kameras, jy weet dis voor die hele Suid-Afrika wat jy wys en jy is so trots op jouself met al die gewig wat jy verloor het. Dit is ongelooflik in die sentimeters. Dit is En hoeveel het jy verloor? Weet jy, op huidiglik staan ek nou op 45.3 kilogram en in totaal 208 centimeter. Ek meen dis 2 meter. Dis langer as 'n mens. Heeltemal, mens kan nie dink jy het soveel vet gehad nie. En ek moet sê ek het alle dieete probeer. Ek glo my ek het. Jy verloor natuurlik die eerste 2 weke, maar dan as jy net vir 'n donut kyk, tel jy op. Maar ek kan Slender Wonder is ongelooflik. Dit het my lewe verander. En as jy enige raad het vir huidige Slender Wonder pasiënte, wat sal dit wees? Okay, die belangrikste is as dit nie in die boekie is nie, moet dit nie eet nie. Absoluut, want wat in die boekie is, eet dit en jy sal verloor. As ek 45 kilogram kon verloor het en so baie sentimeters, verseker. En dan baie belangrik ook 'n dokter, die regte dokter, regte plek is so aan wat jou so ondersteun. En dit maak 'n verskil. En die supportgroeps, die resepteboeke en die app van Slender Wonder, gebruik al daai goed. En jou reis is 'n sukses al die pad. Ag Elise, was so lekker om met jou te Dit was ook gesels. lekker. Sterkte met die reis vorentoe. Ja, nee, verseker. Maak nie hier klaar nie. Nee, verseker nie. Lekker. Dit was Elise Ras wat met ons kom gesels het en as jy meer inligting wil hê oor Slender Wonder, besoek hulle by slenderwonder.co.za. Slender Wonder, jou veilige mediese gewigsverliesvernoot, aanbeveel deur dokters.